Goeiemôre al die dierbares. Het is goed om hier te kan wees vanmôre. Clement sê dat ons gaan die Here sien, ons gaan hom loof. Nou, ek weet nie of jy gelees het in Openbaring, sê hy dat daar gaan 'n half uur stilte wees. Nou, ek het soveel getuienisse dat ek liewerster wil my getuienisse bring. Nou, ek het soveel getuienis, nou daai half uur stilte wat daar gaan wees, gaan net wees vir Willie Sonders en sy getuienis. Nou, jy weet, ons sing hierdie liedjies so prachtig, en ek wil vir het, ja, baie mense wat, wat sal sê, ja, waarom sing hulle dit so oor en oor en oor en oor, hierdie koorkies en so aan. Maar weet jy, daar lees soveel kracht in, dat God deur hierdie ou koorkies ook kan red. Baie jare terug, my skoonpa, hy het vir die Here beginne werk, jong man nog, en hulle slaan 'n tent op, daar in Parys se wêreld, slaan hulle 'n tent op, en nou hou hulle kerk, en die mense van Parys, die boere daar, maar meer stoere ou boere daar, hulle ken nie Pinkster eindelijk nie, en so aan, nou hierdie happy clappies daar, het tent daar opgeslaan, en my skoonvader, hulle is allemaal daar, en terwyl hulle sing een liekie, terwyl hulle so sing die liekie so oor en oor en oor, en hulle sing hierdie liekie, it's a joy unspeakable and full of glory, and the half has never yet been told. En hulle sing die liekie oor en oor en oor, en die Here se gees is daar, dit gaan wonderlik. En daar buitenkant stop 'n boer met sy bakkie en hy luister na die lied en hy hoor iets a joy unspeakable and full of glory. En dan kom hy sê, and the half has never yet been told. En hy luister weer en hy kom, jy weet, is boere, hulle is Afrikaners. En hy stap naderhand na die tent toe en hy gaan staan by die deur van die tent en hy hoor iets a joy unspeakable and full of glory and full of glory. En hy kom hy sê, and the half has never yet been told. En hy luister en die volgende oomblik hardloop hy vorentoe en hy val daar op die mat neer. Hy sê, Here, red my siel. Hierdie mense weet nie, ek is 'n boer. Hulle weet nie van die kalf wat ek gesteel het nie. En hulle sing vandaan, and the calf has never yet been sold. Prys die Here. En die Here red die ou se siel. Daardie aand in die plek. Omdat hy 'n verkeerde koortjie op 'n verkeerde tyd gehoor het. And the calf has never yet been sold. Hy het hom gesteel en daar kan hy kom my agter. Nou ek is bly vanmôre ook saam met u te kan wees hierso hier by Kruiskyk se ateljee en baie dankie vir Clemens wat my gevra het om weer te kan kom. Nou ek hy praat van om 'n boodskap en met hy 2 weke voor die Here lê. Nou ek sê join the club want jy moet maar vir die Here soek. Nou ek het op die oomblik getuienisse. Die Bybel sê ons het wolke van getuienisse. Nou ek het soveel getuienisse dat ek kan vir baie lank hier kom preek, voordat ek 'n preek kan preek. Nou ek wil vanmôre met u gesels oor in Esegiël die 26ste hoofstuk wil ek graag 'n versie lees. En ek gaan dit lees, ek gaan nie wil nie tyd opneem nie. Hy sê, en in die 11de jaar, op die 1ste van die maand, het die woord van die Here tot my gekom en gesê, jy moet onthou, God is spesifiek, en God hou daarvan, en kry in hierdie week een boodskap van iemand, en sê, bid vir dit en bid vir dat, toe sê ek nou maar, wat moet ek nou eindelijk bid? Ons moet spesifiek wees, God is spesifiek, en hy sê, en in die 11de jaar, op die 1ste van die maand het die woord van die Here tot my gekom en gesê, mensekind, omdat Tyrus oor Jerusalem geroep het, haha, die poort van die volke is gebreek, dit is na my toe gedraai, ek sal vol word, dit
is verwoes. Hy sê, omdat jy gesê het, haha. Nou, hy praat hier met die heidense volk, Tyrus. En die Here, die profeet profeteer. En hy sê vir hom, omdat jy, nou wat daar gebeur het, is dat Nebukadneser het pas Jerusalem ingeval. En die nuus is versprei, en die nuus kom toe ook by Tyrus uit. Nou, Tyrus was 'n baie klein dorpie, 'n kusdorpie, hulle het maar net vissermanne daar gehad. En op 'n dag, toe kom een verligte ou, en hy sien die potensiaal in Tyrus. Hy sien dat hierdie kan 'n magtige hawe word. Dit is 'n halweghuis vir skepe van Indië af, van tot so ver as Togarma, daar van Rusland se kant af, en hulle kan dit 'n halweghuis maak, 'n handelssentrum. En hulle stig toe 'n komitee, en hier stig hulle toe 'n dorpie met 'n hawe. En hulle bou hierdie magtige hawe, en dit word een van die grootste ekonomiese toevalligheid wat daardie tyd was, en hulle 'n magtige volk, 'n magtige stad geword, Tyrus. Maar daar kom tye dat die Here sien die grootheid. Jy weet, ons raak mos groot in onsself. Ek was 'n jong seun, en my papie was 'n alkoholist, en die Here red kragtadig hom gered. En ek was 9 jaar oud toe ek die eerste keer in 'n kerk gekom het. En terwyl ek van daar af groot geword het in hierdie kerk, het daar tyd gekom wat ek nie meer lus was vir kerk nie. Ek wou nie meer sonndagskool toe gaan nie. Ek wou nie meer belangstel in die jeugdienste nie, en ek voel dat ek het dit nie nodig nie. Jy weet, jy raak groot in jouself, en Tyrus het groot geword. Hy het 'n magtige stad geword, 'n groot stad. En die profeet profeteer ook, en hy sê vir hom, hy sê, en die Here praat met Tyrus, hy sê, ek gaan jou afbring. Hy sê, en ek sal die geruis van jou liedere laat ophou, omdat hy gesê het, haha, vir Jerusalem, toe Jerusalem ingeval is. Hy sê, en die klank van jou siters sal nie meer gehoor word nie. Ja, ek sal jou kaal rots maak, 'n droog maak plek van nette sal jy wees, en nooit herbou word nie. Want ek, die Here, het dit gesê, spreek die Here, Here. En dan sê die Here, alles wat gaan gebeur, die kinders, die dogters op die lande gaan verkragt word, gaan doodgemaak word, jou mense. En hy sê ook, hy sê, jou handelsvennote sal kom van Tarsus af, het handel gedrywe met jou, Javan, Tubal en Mesech, hulle was jou koopmans. Togarma het hulle perde en ruiperde en muileelses en handelsware na jou toe gebring. Dit was 'n halweghuis, en skielik het hierdie plek ontplof in hierdie geweldige, magtige stad met geweldige ekonomiese invordering. En terwyl dat die profeteer, en hy sê vir hom, hy sê, en die wat jou geroei het, het jou op diep waters gebring. Die oostewind het jou verbreek in die hart van die see. Die oostewind het jou verbreek in die hart van die see. Hulle wat jou geroei het, hy praat met Tyrus, hierdie groot stad wat skielik ontplof het in hierdie Mekka plek, met soveel handelsartikels en dinge wat hulle te koop aanbied van mense wat van oral gekom het om hierdie plek, hierdie kragtige stad te maak. En jy weet, daar was 'n tyd in my lewe dat ek ook op hierdie vlak was, wat ek nie meer omgegee het vir die Here se dinge nie. Ek wou my eie ding doen, ek wou maak soos wat my vriende maak. Ek het op 'n stadium in my lewe, het ek my vriende by die skool, dan kom hulle daar aan, dis biltong en dis chocolates en al daai goed, maar ons was eintlik baie arm, omdat my pa so baie gedrink het. En jy weet, ons was baie arm, dat die arme mense het ons ook jammer gekry. En terwyl dat ons nou so in daai omstandighede is, daar was soveel komplekse
wat ek gehaat het. En dan kom my vriende by die skool, dan sê hulle vir my, ons het al hierdie goed gekry van ons sakgeld. Nou ek het geweet wat is sakgeld nie. En ek besluit, ek gaan myself ook treat en my vriende treat. Vriende, ek raak een baie vernuftige skelm en ek stap by winkels in. As ek aan die kant uitstap, het ek chocolates genoeg, biltong genoeg en boeken. Ek het my swaar gegee boeken en boeken om te lees wat ek steel in die winkels. En vriende, in daardie tyd vang hulle my uit en die verbeteringsskool staan vir my oop. Maar ek dank God vanmorgen, ek het een moeder gehad, ek het een vader gehad, wat vir my gebid het. Ek het groot geword, ek het uitgebrei in my misdadige omstandighede, maar dank die Here, daar was een mama, wat vir my gebid het, een vader, dat ek baie keer gehoor het, toe noem hulle my naam in hulle gebed, onder al die omstandighede waarin ek was, het die Here my raak gesien. Ek luister vanmorgen so bykie na Neville'se getuienis, ek het sy bande by die huis, en ek luister daar, en ek wil net sê, God is groot, He's awesome, He's a great God, is die God van die onmoontlike, wat alle dinge kan moontlik maak. En terwyl dat ek groter word, ek moes op my pad terug gaan en oorals gaan bely, ek moes my salarisse wat ek toe later, toe by dit alles, toe word ek een polisman. My pa het altyd gesê, hy sê, my kind, jy kan nie eens Engels praat nie, nou ek praat Engels uit selfverdediging uit, maar my pa sê vir my man, jy kan nie eens Engels praat nie, waar gaan jy een job kry? Maar ek wil vir jou sê, die polisie was gewillig om my te vat. Nou ek het toe werk gekry as 'n polisman, toe later in Speelder in Johannesburg geword. En in daardie tyd, toe ek nog nou een jong seun was, tussen die ouderdom 15, 16 jaar, toe kom my pa by my. Nou my pa was 'n soldaat, en hy was 'n sterk man. En hy kom by my, nou ek weet, ek wil jou sê, hy sal maklik sy handtekening vinnig op jou agtereind sit, as jy net iets verkeerd doen. En hy kom by my, en hy sê vir my, kyk, jy wil nie kerk toe gaan, die mannetjie, maar ek sê vir jou, vandag sal jy kerk toe gaan. Nou as dit gebeur en ek luister na daardie echo in sy stem, dan weet ek, hier kom 'n handtekening as ek dit nie doen nie. En terwyl het ek so die môre kerk toe gaan, ek en 'n vriend van my, en ons gaan sit ook so agter in die kerk, en terwyl ek daar agter sit, kom ons hoof van ons kerk, moderator, kom hy in die kerk in, hy so lang maar man, maar hy het oogas soos valke, hy kan jou binne in jou gezicht kyk, dan kyk hy binne in jou hart, wat gaan alles daarin? Ek was vir die man so bang, as hy op die een hoek kom, dan hardloop ek om die ander hoek, ek wil hom nie sien, ek wil nie na by hom kom nie, ek was so bang vir hom. Nou, daardie môre sit ek achter in die banke, en hy kom ingestap, en hy gaan kniel daar, een man wat baie keer tot 3 keer een jaar 40 dae gevas het, en voor God gelê het, om te hoor wat sê die Here. En terwyl dat hy daar voor kniel, die mense het allemaal moes voor gaan kniel, dis Pinkster gewees, allemaal het voor gaan kniel, hulle het die Here se aangesig, totdat hulle 'n kontak met God gemaakt het. Ek sit daar agter en ek kyk na die ou tannie se hoede, en ek kyk na alles, ek en my chommie sê vir hom, ek sê, kyk daar een, ons het niks te doen met die kerk nie. En die muziek begin te speel, en die kracht van die Here begin neerdaal, en daar die plek, dat jy voel jy raak onrustig, hierdie siel van jou, hierdie binneste van jou, raak bekommerd. Jy weet, die Bybel sê, wie sal in die teenwoordigheid van die regverdige kan standhou? Wanneer die regverdige instap, dan moet hulle weet, dat God is by jou, die Here vat jou deur. En terwyl dat hy die muziek is so speel, toe begin hy koor, want ek het vanmorgen gevoel, my voel gekielie so, ek wil bietjie Jabula, hier, ek wil die Here se naam groot maak, ons gaan dans daar in die hemel, ons gaan juig daar in die hemel, ons gaan die naam groot maak, halleluja, ek sien ook uit vir die oomblikke, wat ek Jesus op die rooi tapijt gaan sien kom, met sy heerlikheid en sy kruis,
krag en sy liefde. Halleluja, Jesus lewe, vriende. En dis waar vir ons lewe. Sy koms is hier. Ek lees nou die dag 'n berig wat van die Vatikaan afkom. Dat een van die kardinale gesê het, die feit dat Jesus nog nie gekom het nie, is 'n feit, is 'n sekere rede dat hy dronk was toe hy hierdie boodskap gegee het dat hy gaan weer terugkom. En hulle weet nou, Jesus gaan nie weer terugkom nie, want hy het nog nie. 'N kardinaal het dit gesê uit die Vatikaan uit. Het hy geweet hoe naby is ons, dat in hierdie week het die paus die gebed vir 'n nasionale gebed gebid, wat dwars oor die aarde uitgesaai is. Hy die ikoon geword, die grootste geestelike ikoon, wat die hele kerke gaan verenig by mekaar. Ons is aan die einde van die tyd. Ons staan voor die wederkoms van Jesus. Vriende, ek wil vanmôre vir jou sê, hy is hier, hy gaan kom. Die Here praat met my na ek tot bekering gekom het, 3 maande na ek tot bekering gekom het, en die Here sê vir my, wanneer jy sal gaan van dorp na dorp, van land na land, om jou boodskap te uit te bring van jou getuienis. Ek is nie 'n prediker nie, ek is nog nooit opgelei as 'n prediker nie, maar ek het 'n getuienis, en hierdie getuienis, broer en suster, kan het God gebruik aan dwars oor die aarde om siele te red. Ek was vir 2 ure op die senders in Rusland op televisie gewees. God gebruik 'n eenvoudige Suid-Afrikaner wat nie eens behoorlik kan Engels praat nie, maar die Here gebruik hom. En ek wil vanmôre vir u sê, ons kyk vir daardie dag wat hy gaan verskyn op die wolke van die hemel, terwyl ek daardie môre so in die kerk sit, en hierdie moderator kniel daarvoor en die musiek begin speel. Ek wil vir u sê, om te koordans is nie net 'n opskop en 'n hiphop en 'n daar nie. Dis 'n kragtige dans, wat jy dans deur na God toe. Jy dans deur na die troon van die Here toe. En daardie man, daai lang maarman met sy valk oë, begin 'n koordans, sulke grys hare. Hy begin 'n koordans en ek sit daar agter en my sondes begin skreeu hier binnekant, want die demone en die duiwels, ek kan nie in die teenwoordigheid van God se man staan nie. En die volgende oomblik toe spring hy daarop en hy dans toe hy sy voete so neersit. Elke keer wat hy dit so neersit, het lyk asof vlamme so onder sy voete uitslaan, en hy kom reg in die rigting waar ek sit, en ek raak benoud, my sondes wil ek uitskreeu, ek wil sê, Here, vergewe my, voor daai man nie naby my is. Dit voel asof die oordeele van God in daai plek ingekom het, en terwyl hy so koordans, so af van die paadjie, ek is so benoud, ek wil weghardloop, ek weet nie wat nie, want die demone is besig om uit te gesort te word hier deur die gees van God. En terwyl jy so afkom en hy so reg oor my is, vriende, ek het gesien, dit lyk soos vuur wat so uit sy mond uitkom. En die Here praat en die Here sê, die oudste seun van die mense wat hier naby die kerk woon, gaan met 'n ongeluk ontmoet. Ek was tussen die ouderdom 15, 16 jaar oud. Hy sê, gaan met 'n ongeluk ontmoet. En dit sal net God se genade wees. As daai man sal lewe. En die boodskap kom verder. En hy sê, die radio sal die boodskap uitbasuin. Dit sal hoofopskrifte in die koerante wees van hierdie ongeluk. Ek wil vir u sê, vriende, God is nie daarbo met 'n tok, 'n stak, of met 'n lat en slaat, as jy verkeerd doen, jou slaan nie. Maar God het ook sy normes, hy het ook sy standaarde wat hy neergelê het. En as jy dit nie nakom nie, hy sal altyd sê, as jy dit doen, sal ek dit doen. Hy sal altyd 'n ultimatum stel, maar ek het geensins belang gestel in enige iets wat God my aangebied het nie. Hoeveel keer het onder die salwing van preke gesit, dat ek gevoel baie keer ek wil weghardloop, maar nooit het ek ooit gevoel om my hart vir Jesus te gee nie.
Ek het die verandering in ons huis gesien, toe my papi, hoe hy my moeder geslaan het, hoeveel maal, ek was 5 jaartjies oud, toe slaat hy my moeder, en dan mond is stikken, en ek spring so op, ek 5 jaartjie, en ek gryp hom om sy nek, ek wou hom nie slaan of iets aan hom doen nie, maar ek gryp hom om sy nek, en ek sê vir hom, asseblief, moet nie my mami dood maak nie, moet my asseblief nie my mami dood maak nie, en hy vat sy achterhand en hy slaat my met die achterkant van sy hand, dat ek sulke somersaults maak, en ek val onder 'n ou radio, u sal dit nog weet, baie jare terug het sulke welfs gehad, wat so groen word en so aan, ek val so onder die radio in, en ek lê daar bewusteloos, my ouma het my daar kom uithaal, en ek het besluit, nooit weer sal ek hom aanvat nie, hy is ontsettend sterk, hy is soldaat gewees, en hy kom uit die ooste af het hy diens gedoen vir Suid-Afrika, en terwyl dat hy het alkoholus op die grense geword, en terwyl dat ek daar die môre in daar die kerk sit, en ek besef, my sondes is groot, as God my nie gaan help nie, en ek hoor hierdie boodskap, en die Here sê, dat as hy sal lewe, sal hierdie boodskap dwars oor die aarde gebring word. As hy sal lewe. Ek het daar die môre uitgestap en weer sê God vir 'n tweede maal, dit sal net my genade wees as hy sal leef. Ek het daai môre uitgestap. Langs my was my vriend saam met my. En hy sê vir my, ek sê vir hom, sy naam is Abraham, ek sê Abraham, nou langs ons het ook mense gebly wat na by die kerk, ons was na by die kerk, maar hierdie mense was nog nader aan die kerk as ons. En ek loop so uit en ek sê vir my vriend wat saam met my is, ek sê Abraham, as ek vanmôre ou Japie was, die mense langsaan, die oudste seun, dan het ek my vanmôre voor God bekeer. Want die arme man, wat gaan nie met hom gebeur nie? Het jy daai boodskap gehoor? Maar ek het groot geword. Hulle wat jou geroei het, het jy op diep waters gebring en die ooste wind. Ek wil vanmôre vir jou sê, ek bly in Betty's Bay. En as daar ooit, ek het nog nooit in my lewe sulke winde gehad nie. Ons het hier kom, ek het self my huis kom bou, daar in Betty's Bay. En ek wil vir u sê, ons het nie geweet wat wind is nie, totdat ons daar ingetrek het. Hulle maak die winde daar, hulle lê dit in daar. Dis nie Betty's Bay nie, maar is Betty's Bay. Ek wil vir u sê, vriende, dis geweldig. Ek het gesien, my oë het gesien hoe die ooste wind 'n huis se dak vat en hom afruk en hom in die teerpad gooi. My oë het dit gesien. Vriende, ek weet wat ek van praat. Die gevaarlikste oomblik vir mense as daai ooste wind gaan opkom. Hy sê die wat jou geroei het, het jou op diep waters gebring. Die ooste wind het jou verbreek in die hart van die see, wanneer jy dink jy's groot, wanneer jy dink jy net gearrive, dan wil ek vir jou sê, vriende, dis wanneer die ooste wind teen jou opkom. Hier by die vlakwaters, waar die blikke en die borrels en die alles lê, dis nie gevaar daar nie. Die gevaar is, wanneer jy uitgeroei word, en vanmôre wil ek vir jy vra, wie roei jou? Wie is besig om jou te roei? Pas op om te groot te word, want Tyrus het groot geword, 'n magtige stad, met ekonomiese toeval, en alles wat gebeur het daar. Vriende, maar in een oomblik het God 'n woord gespreek, dat oor Tyrus gaan kom, hy sal net nie meer onthou word as Tyrus nie, maar hy sal onthou word as 'n plek waar hulle die nette kon droog maak op die geboue wat God gesê het in mekaar gaan tuimel. Terwyl het ek jare later, ek was al 3 maande in die hospitaal, 7 jaar later, 3 maande in die hospitaal, en terwyl ek so lê in my bed, en ek kyk so om my en ek sien die wit mure van hierdie hospitaalkamer waar ek lê,
en ek sien my hele liggaam is in verbande. En ek kyk so uit by die venster en ek sien 'n groot voël kom en hy kom sit op die dak van die gebou langs aan. En ek kyk na die voël en skielik hoor ek daai diens, daai môre. En ek hoor die profeet sê dat die oudste seun van die mense wat hier na by die saal woon, gaan met 'n ongeluk ontmoet. Ek lê in my bed en ek voel ek versteen daar waar ek lê. En ek kom by my, my God, was dit Willie Sondersin wat met u daai môre gepraat het. Ek het gedink dis Jaapie langs aan, maar dit was al die tyd met Willie Sondersin. En terwyl het ek 'n polisman geword het, later gestasioneer in Johannesburg. En terwyl ek dat ek my vroutjie ontmoet, haar pa was 'n pastoor en hy was ook een van daai manne. As hy vir jou so kyk, dan sien hy die gruweltjies hier binnekant in jou hart. Hy sien die ou sondetjies. En ek was vir hom so bang, ek kan iets oorkom ook, want hulle het 'n gewoonte gehad, ons het elke jaar het ons synode gehad, waar die konferensie, waar al die gemeentes van oor die wêreld het daar by mekaar gekom. En dan kom my skoonpa, wat ek nou nooit gedink het my skoonpa sou word nie, dan kom bly hy by ons. En daai man het nie geweet van 'n bed nie. Hy dag en nag het hy gebid. En dan lê hy in daai kamer en die Here begin hom gebruik met profetiese woord of 'n woord van kennis. As hy begin, dan hol ek weg, want ek weet my sondes gaan nou uitkom. En terwyl dat hy dat my skoonvader het die Here kragtig gebruik en ek was ontsettend bang vir hom. Maar ek kom toe op 'n punt, en dis ook net so 'n lang getuienis, maar ek kom toe op 'n punt waar ek by hulle moet uitkom. Ek moet 'n patroon van 'n rok gaan haal, en ek wou nie gaan nie, want hulle bly in Johannesburg, en ek is in Johannesburg, my ouers bly in Pretoria, my mamie wil daai dinge, en ek sê, vir my ma, sy sê, gaan net na oom van straat en toe, en dan gaan haal jy net daai patroon. Ek so die mekaar, toe ek daar kom, toe ek my vrou sien, staan sy hier voor my, ek kon nie glo dat hierdie beeld van 'n mens het vir ooit sou gekyk het vir hierdie, ek wil amper sê hierdie robbies nie, en hier kom hy staan sy, en ek was so die mekaar, ek sê, hoorie, ek kom ek kom haal 'n rok resep. Sy sê, 'n resep? Sy sê, ek sê, ja, ek kom haal 'n rok resep. Sy sê, seker nie 'n resep nie, man, seker maar 'n patroon. Ek sê, well, whatever. En ons is daar in die huis in, en sy sit dan, maar haar beeld, haar lewe, sy is net eenvoudige, wonderlike mens, en ek het daai selfe aand, toe gaan ek, ons was 'n klomp speerders, en polisman het 'n woonstel gehad in Hielbrau, maar nie ons woonstel nie, maar was van 'n klomp verpleegsters. Ek kom daai aand dan met my bottel in my sak, en ek stap en ek sê, ek het vanavond my vrou ontmoet. Nou ek het dit nou nie beplan om dit te vertel nie, dit is 'n bonus. Nou terwyl ek sê ek het vanaand my vrou ontmoet. Hulle sê, hoe weet jy dit? Ek sê, weet nie, ek het net gevoel. Hulle sê, man, jy's dronk, man, los die vrouens nou uit. En die Here gee daai vrou my na my, dat sy na in my belang stel. Ek kon dit nie glo nie. Here, hierdie vreeslike mens, hoe kan u, en die Here gee my hierdie pragtige mens, 'n stukkie juweel. Ons is een van die dae 50 jaar getroud, en ek wil vir die Here dankie sê vir dit wat hy vir ons beteken het. Sy het daar ups en downs gehad, en ons, ek het 'n woeste lewe gelewe, en terwyl dat ek voel, ek ons tree in die huwelik in, ek het vir haar gelieg, ek sê vir, sy sê vir my, toe ons nou paar keer uitgegaan het, toe sê sy vir my, ek wil nie met 'n jong man trou nie, ek, hy moet daarom so toe, so 23, 24 wees, sy vraag my, hoe oud is jy? Ek sê, ek is so 23, en die meantime is ek 20, en sy, ek sê vir haar, ek is so 23,
Sy sê ook nee, goed dan dit vul daarom hierdie leemte in. Dat jy is daarom 23. Ek word 24. Die dag toe sy dit uitvind dat ek nou eers 21 word. Toe hardloop sy my skoonma, toe sê sy mamma, "Heb jy hoe oud is hierdie mannetjie?" Hy is nou maar eers word 21. My ma sê prys die Here, nou koop ons vir hom 'n 21 sleutel. Ek het die wonderlikste skoonma gehad. En hy sê gee my sy help my toe uit daai dilemma uit. In elk geval en op 'n dag toe het ek die polisie my vrou het meer geld gekry as ek daai tyd en ek besluit om vir 'n tyd lank van die polisie af weg te gaan en ek wil gaan genoeg geld maak. En ek het baie geld gemaak, gaan werk by 'n konstruksiemaatskappy. Jy sien die vyand is besig om jou te skuwe. Daar's roeiers wat jou vat. Weet jy elke keer wat hy so roei, dan weet hy, hy's besig om jou te vat na die hartjie van die see. En hy weet daar gaan die ooste van jou verbreek. Hy weet dat hy besef dit. Hoeveel van ons is vanmôre vriende, broer, suster, hy kom met 'n ou koppie tee in jou kantoor in, maar jy weet nie dis 'n Delila wat besig is om jou te roei of hy maak 'n inskrywing in daai boeke en jy weet nie dit is 'n roeier wat jou gaan vat na die oseaan daar by die ooste punt. Hy wag vir jou daar. Dis nie hier by die vlak water waar die probleem lê nie, maar die probleem is daar waar die ooste punt jou gaan kry. Ek het gegaan terwyl dat my lewe rowwe lewe gelaat na ek getroud is. En op 'n aand toe kom my swaar by my en hy sê vir my, Willie, hy het 'n meisiekie iewers in die Vrystaat en hy het nie 'n motor nie. Of ek nie saam met hom gaan nie. Ek het later van die huis af weggegaan. Ek het my vrou net so gelos by die huis. En die naweek gaan ons ook. En ek gaan toe saam met hom en ons verdwaal. Daar in die Vrystaat. Ons verdwaal. En terwyl ons, dis middernag, ons kry nie die pad na hierdie meisie toe van hom nie. En terwyl ons so ry, sien ek 'n lig, maar dit lyk soos 'n plaaslig wat so tussen die bome hang en ek sê vir hom, "Jackie, ek dink daar's 'n huis. Kom ons gaan vra vir daai mense, ons klop hulle op. Ons vra vir hulle hoe ry mense by hierdie plek uitkom? Ons is heeltemal verdwaal." Hy klim toe uit en hy stap na die lig toe. En toe hy na die lig toe stap, nou, al hierdie tonele is op my DVD's as jy belangstel. En hy draai om en hy hardloop na my toe. Hy sê, "Willie, dis nie 'n lig nie. Dis iets anderster. Dis iets bonatuurlik." Ek klim uit te gaan kyk om te sien wat hy sê en ek kyk en ek sien, maar ek raak bang, ek raak benoud want hier is 'n boodskap wat ek nie weet wat dit is nie en ek draai om en die volgende oomblik toe verdwyn daai lig net soos wat hy verskyn het. Dit was God se lig wat vir my op 'n Damaskus pad gekom het en vir my geskyn het en gesê het, "Willie, jou pad loop gevaarlik steil, ek moet tot ruste kom, ek kom gee jou lewe vir my." Het ek geweet wat die volgende 48 uur gaan gebeur, sou ek daardie nag die graspolle uitgetrek het en geroep het na God toe, "Ek is geroei na die hart van die see, die duiwel kom met die mooiste planne na jou toe." En dan wil hy vir jou, dan sê hy, "Dit is nie 'n probleem nie, vandag is die probleem in die kerke. Bro, dis nie meer probleem om te drink nie. Ag, jy kan maar so oud doppietjie vat." Ek het eendag in 'n dorp gaan praat, daar in Transvaal, het ek in 'n dorp gepraat dat die koerante skryf dat hulle sê ons dominee was so dronk dat hy die vet al die vrouens gedans het. Ek wil jou sê, die pastoor, die mense, ons het afgegee. Ons is besig om geroei te word na die hart van die sien, as ons nie gaan waak nie, gaan die ooste punt ons beet kry, daar in die hart van die see. Vanmôre wil ek vir jou uitroep, kerke van Suid-Afrika, ons moet God soek, soos nog nooit van tevore nie.
tyd dit ernstig geword. Hy's besig om menige een te roei na die hart van die see. Daar gaan die oostewind vir jou wag. Hy's nie hier by die vlakwaters nie. Hy weet, want hier kan hy jou nie verdrink nie, maar hy gaan jou ombring wanneer dit diep is, wanneer jy in die gevare is. Vriende, ek het dit al hoeveel maal gesien, hoe dat die duivel mense roei na die hart van die see toe. Daar waar die oostewind vir jou wag. Terwyl het ek daardie nag nooit besef dat dit God se rooi lig was wat vir my aangegaan het. Het ek maar paar dae later toe dink ek, het ek maar weet jy hierdie woorde gaan refrein in die hemel, wat gaan oor in die hel, jy gaan dit oor en hoor. Ek het nou die dag vir mense gesê, jy mag dalk die hemel mis, maar een plek wat jy nie gaan mis nie is die hel. Terwyl dat ek die môre die nag, ons het toe uiteindelik by die mense uitgekom, en daai nag die sonnige aand ry ons terug huis toe. My vrou het party nie eers geweet waar is ek nie. Sy het ons eers nou babietjie verwag. En ek dogter, ek sal haar dan sê ek is in vereniging. En ek bel haar van die telefoon af. Sy was 'n profetes. Sy het my sondes so uitgedroom. Dan sê sy vir my, my man, ek droom laas nag so en so is die naam en so en so. Dan weet ek dit is die waarheid. Dan sê ek, nie, ek ken hulle nie. Sy het my sondes uitgedroom. Ek bel haar, sy tel die telefoon op, sy sê vir my, so sag, so typiese mens is sy. Sy sê my, waar was jy die hele naweek? Ek sê vir haar, was jy iewers in die Vrystaat? Sy sê vir my, my man, kom huis toe. Kom huis toe. Ek het 'n droom gehad. Ek droom, jy verongeluk, maar daar's nie bloed aan die kar nie. Ek gaan huis toe daai aand, toe ek so intrek, te hardloop sy uit. En sy gryp my toe ek uit die kar uit klim, sy hou my so vas. Sy hy, sy sê, ek is bang. Daai nag, middernag, word ek wakker. Toe sit sy langs my op die bed. Ek sê, nou, wat gaan aan? En sy hy, sy sê, ek sien 'n donker wolk kom oor ons huis. Ek sien smarte. Ek sien donkerheid. En sy sê vir my, wil jy my nie nog net eenmaal vashou nie? En ek vat haar so in my arms. Min wetend dat ek nooit weer dalk die geleentheid gaan hê om haar vas te hou nie. Daai volgende môre toe ek na my werk toe, ek werk toe in 'n fabriek en ek het baie geld gemaak. En ek kom by die fabriek en die man sê vir my, die voorman sê vir my, Willie, ek wil hê jy moet ons kom help buitekant met 'n werkstuk. Ons bou masjiene vir slattery. Dis grondboontjie plikkers. En hy sê vir my, ek het gewoonlik fyn werk gedoen binne in die fabriek. Maar hy sê ons het 'n parte nodig, ons betaal alreeds boete op die werkstuk. En ons moet so vinnig moontlik parte maak. En ons het hierdie groot welding om te doen. En ek gaan buitekant toe. En ek kry toe iemand om my te help. Maar hy sê vir my, Billy, jy moet dit gou maak. Ons betaal al boete. En ek besluit om, daar's toe dromme wat uit 'n verfwinkel gekom het. En die dromme vat ek en ek sit hulle so langs mekaar neer. Om dan die werkstuk binne in die jig, die broer sal weet, en selfs vroue sal nou weet waarvan ek praat. Jy sit die eister so in die jig en dan tek jy hom ons net so effens vas, en dan tel ons hom op, dan sit ons hom bo op hierdie dromme, en dan begin ek swys, terwyl hulle so lank die ander goed aanpak, dan swys ek.
En ek staan so in swys en ek kyk so na daai ou blou liggie hier voor my wat die yster so kunstig in mekaar insmelt. En 'n stem praat met my. Ek is sondaar wat van God niks wil weet nie. Ek het nie eens 'n Bybel nie. Ek wil niks weet van die Here nie, maar ek het 'n vrou wat vir my gebid het. Ek het 'n vrou wat voor God gesê het, Here, ek klim hom. Sy was edel toe ek met haar getrou het. En so het sy gebly haar lewe was sy ja edel mens al die pad en sy bly vir my bid en roep na God nie, my ouers bid vir my. Ek het hoeveel kere in die nagte dat ek tans ek 'n polisie toe was, ek 'n polisieman in Pretoria sentraal, dat ek my uniform, dan staan ons in gelyk om ons wapens in te gee. Jy het nooit jou wapens saamgevat nie. Vandag gee hulle dit te maak dat hulle moet maar families uitmoor met daai selfe wapen. Ons moet dit inhandig en dan gee ons daai wapens in. As ek daar omdraai en ek stap daar weg, dan sê ons kom en dan sit daar ons gaan koop ons eie drankies. Ons ry met 'n ek het so 'n swart ou prefect karretjie gehad, so swarte. Dan ry ons na Brooklyn toe. Daar was mense en hulle het altyd partytjies gehad. Ons het baie vrouens gehad. Ons het baie drank gehad. As ek die môre ry huis toe, dan kom ek so 3:00 die môre by die huis, dan laai ek al die ouens op, ek skop hulle soms so uit die kar uit. Dan val hulle op hulle grasperk en hulle lê hulle daar dronk uitgepas. Dan kom ek daar in by my ons huis, dan sien ek die lig brand van ons kombuis, 'n lig brand. Dan kom ek verby, dan kom ek dan wil ek nie my ma sien ek is dronk nie. Want 'n dronk ou dink nie hy's dronk nie, hy dink hy loop reguit. 'N dronk ou weet ook nie wanneer om te stop nie. Ek het altyd gesê ek drink een bier. Dit's nie ek wat drink nie, ek drink een bier dan ek kan aanhou en is hy wat so drink. Terwyl het ek so stap en ek kom so in die huis ingestap en my mammie staan so by die stoof. 3:00 die môre en sy kyk met trane in haar oë. Sy sê vir my, my kind, waar was jy? Ek het die polisiestasie gebel, ek het die hospitale gebel. Ek kry jou nie, waar was jy? Ek is bekommerd oor jou. Ek praat nie met haar nie, want ek is bang sy gaan my ry. En dan gaan ek in my bed, dan val ek so op my bed en daar pas ek uit. Ek hoor in die môre as ek wakker word, hoor ek net hier langs aan die muur en die ander kant hoe dat my pappie sê, Here God, red my kind se siel. My mamie pleit by die Here. Ek staan in swys en 'n stem sê vir my, wat gaan gebeur? Hierdie dromme het verdunners in. Jy weet gas, hierdie gas van die wat hulle gebruik om verf te meng mee om dit te verdun. Hulle noem dit verdunners, vinners. Is kannevol. Maar hulle was leeg want hulle kom uit die paintshop uit die verfwinkel uit. Verskoon my Afrikaans en my kanseltaal is nie altyd van wonderlikheid nie, maar in elk geval. En ek stoot al die kanne so uit buitekant toe. Maar terwyl ek so swys, ruik ek die reuk van verdunners. En die stem sê, wat gaan gebeur as hier 'n vlam inval? Ek dink, ag, dit gebeur oor see. Dit gaan nie met my gebeur nie. My ma se profetes, sy bel my een môre toe ek gespeelder. Sy bel my, sy sê vir my, ek is 'n speelder in Fortsburg, een van die rofste Vredefort, my ver daai plekke, die rofste gebiede. Ek is 'n speelder daar. My ma bel my, sy sê vir my, laasdag het God vir my gesê, ek moet jou waarsku, daar kom 'n ongeluk vir jou. Daai selfde dag terwyl ek so oor die stop sat rye Peluka daarson hy kom en hy jag binne my vas. Dat my arm skuur in die teerpad. Ek kom maar uit. Niks gebeur nie. Ek staan daar in swyt. Ek dink, ag, my ma het my gebel. My ma sal my bel as daar iets verkeerd is. Dit gaan nie met my gebeur nie. En vriende, toe ek weer kom, ek kom terug. En ek kom weer op dieselfde dink en ek besig om te swys. En die oorloos, die slaan 10:10. Het jou gevat aan die hartie van die see. Daar het die ooste wind vir jou gewag. En toe hy sien die momente, die oomblik, die strategiese punte, het hy geweet, nou moet hy toeslaan, en die volgende oomblik toe slaat daardie dromme, toe val 'n vlam binne in daai dromme en hy ontplof. Vriende, hulle het 'n toets gemaak, die Workman's Compensation het 'n toets gemaak, hulle het staalspore van treinspore, bo op 'n drom gesit, en hulle het hom laat gaan.
laat hom ontplof. Hy het ontplof toe lig daai tonne spoorstaaf in die liggaam. Dit moes my hele kop weggevat het. Maar daar was 'n God in die hemel wat gesê het, "Wil jy sonde sin? Ek wil jou gebruik. Ek gaan jou gebruik. Never mind wat die duiwel met jou besig om te doen. God het 'n plan, vriende." Terwyl ek daar so staan en ek swy en ek dink dit gaan nie met my gebeur nie. En daai vlam val in daai drom in. En hy ontplof. Ek het nog so gestaan toe sien ek die wit blits. En ek weet onmiddellik dis moeilikheid. En ek ruk my kop agtertoe en toe my kop agtertoe ruk, toe gaan daai drom verby. Toe my keel mos af kon gesny het. Eerste wonderwerk. God het in my belang gestel. Terwyl het ek in gehul is in vlamme, wat ek nooit geweet het nie, is dat die gas wat uit daai drom gekom het, het in my liggaam ingetrek en ek was soos 'n bom op myself. En my liggaam is aan die brand. Oral is vlamme. En ek dog, o God, wat gaan ek nou maak? My vroutjie's by die huis. It's not your mother, not your father, but it's me, O Lord, that's in the need of prayer. En ek begin, en ek dog, wat sal ek doen? Ek weet ek is raad op, my hele liggaam brand. En ek val op die vloer. En ek dink as ek kan rol, sal dit die vlamme blus. En terwyl ek so in daai vlamme rol, toe sien ek my nylon skoene is besig om aan die brand te slaan. Toe brand my voete, toe brand my nylon skoene. Ek wil vir jou sê, dan besef jy, jou moordenaar was altyd binne in jou bootjie. En hy het jou geroei na die hart van die see. Maar ook daar kom 'n dag dat die Satan in die helse vlamme gaan gewees. Ek het al hoeveel keer gesê, duivel, as jy met my dinge wil doen, dan sê ek, duivel, ek gaan sien hoe jy brand, want ek was daar. Ek weet hoe dit voel. Ek gaan sien hoe dat jy gaan brand. En ek gaan my verheerlik daarin, want jy het ons smarte gegee. Terwyl ek nog so rol, toe besluit ek, o God, nee, ek moet hardloop, ek moet by die fabriek uitkom, ek moet gaan hulp soek. Die man wat saam met my gewerk het, hy het weggehardloop. Die ontploffing was vir dat mense 'n half myl ver die ontploffing gehoor het. Vriende, dat ek vanmôre hier staan, is 'n Gods wonderwerk. Jy kyk na 'n wonderwerk. Terwyl ek daar staan, en daai angs oomblikke, en ek begin hardloop, en ek dog, ek sal daar in die fabriek, is daar seker groot buttons, maar dit is kokende water, dit suur wat daarin is, dan vat hulle die krane, dan sit hulle die stukke metaal daarin, dan vreet die suur, die metaal van die roes van die metaal af. En die eerste wat by my kom is ek net by daai buttons kan uitkom. En ek hardloop in die fabriek in. En toe ek so hardloop, toe val my klere van my af. Ek wil net vir u wys stukkies van my klere wat hulle opgetel het op die pad. Hierdie is stukke van my klere wat oorgebly het. Stukkies wat hulle vir my gebring het. Stukkies van my klere. Die inhoud is absoluut weg. Gebrand. Ek hardloop. En toe ek binne in die fabriek ingaan, toe voel ek dat my arms, want as jou arms tekere intensiteit van hitte het, begin jou ledemate in mekaar te trek. Ek voel hoe begin ek in mekaar te trek. Ek voel dit dat my bene begin in mekaar te trek en ek roep uit na God toe. Ek wil vir jou sê, ons wil hom nie ken nie. Ons wil hom nie ons saligmaker doen nie. Ons laat toe, laat 'n vreemde ons roei na die hart van die see. Maar wanneer ons in benoudheid is, wanneer die ooste wind opkom en jy sien die golfies begin al groter en groter word en jy raak beangs, dan wil ons roep. Dan wil ons roep. Dan is dit baie keer te laat. En terwyl ek daar in die fabriek in hardloop en ek kom tot stilstand. En 'n swart man wat dit alles gesien het, hardloop na my toe. En toe hy so eind van my af is. Toe wou hy tussen die vlamme in hardloop om my om te stamp.
Maar toe hy by my kom, toe is die intensiteit van die hitte. Vriende, dat die vet wat in my liggaam was, enige, daai tyd was ek maar, ek het nou bygesit en so. Dat ek daar staan, dat die vet uit my liggaam, soos die vlam in my brand, dat die vet op die vloer val, dat sulke klein vlammetjies hier om my is. Ek staan in daai benoudheid, en hierdie man kom en hy so eind van my af, hardloop hy, om my om te stamp, maar toe hy voor die vlamme kom, te voel hy, die intensiteit is te erg, hy kan nie en hy draai om, en ek sien het, hy steek sy hand in die lig, hy was 'n bloed gebaste, sonde vergeefde kind van die Here gewees, en God laat toe, dat hy die eerste een is, wat by my gekom het, en hy draai so om, en ek hoor net, hy sê, o God, wees hom genadig. Ek staan in die vlamme, en ek tog, o Here, waar gaat ek heen? Ek het die pad geken, maar nooit bewandel nie. Ek wil hiermee, wil ek die laaste stukkie vir u vertel, gaan ek afsluit. En ek staan daar, en ek besef, ek gaan sterf. En die eerste wat by my opkom, waar gaan jy heen? In die volgende oomblik, vriende, ek sien hoe hardloop die mense, ek sien die afgryse in hulle gesigte, terwyl ek so staan en brand, in die volgende oomblik is ek in 'n verskriklike donker plek, donkerder, donkerder, dat ek my hand nie voor my kan sien nie, en ek hoor 'n stem met my praat. Ek voel, maar waar is die vlamme? Ek weet, daar was 'n ontploffing. Wat het gebeur? Waar is ek? En dit slaan my soos 'n hamer juist in die poorte van die hel. Ek dink, o God, gaan ek op 'n jong lewe, 22 jaar oud, gaan ek hel toe? Ek het gespeel met God, ek gedink, hy is my maaikie, ek kan maar maak soos ek wil. Maar daar was 'n roeier in my boot, en het my geroei na die hart van die see, want hy het geweet, sekerlik gaan jy daar omkom, die diepte gaan jou nie red, die vlakte gaan jou nie red nie. En terwyl ek daar so staan, en ek hoor hierdie, is soos 'n basstem, en hy sê vir my, jy het oorgekom van die lewe na die dood. Daardie woorde, toe ek dit hoor, dit refrein nog steeds, dan weet ek, Heere God, ek is verlore, ek gaan hel toe, ek het met God gespeel, en terwyl ek nog so staan, en daai stem echo so in die oneindigheid, en ek staan en voor my verskyn 'n lig, en ek kyk, net soos daai skerm wat vroeër daar was, en ek kyk op die skerm, en ek sien my hele lewe. Ek sien my as 'n jong seun daar in sonder water, is 'n plek vir drankzuchtige mense wat hulle sentrum daar het. Ek sien my in van die jong leid, die speel ons daar in die sloot saam met meisiekies. Ek sien myself, ek sê, o God, dis ek, dis ek, en die boek van my lewe word oopgemaak, en ek sien my dade, wat ek gedoen het, ek vraag vir die Here, Here, hoe is dit moontlik? Wie het hierdie video geneem? Wie het hierdie DPD geneem? En die Here sê vir my, jou gees. Ek sê, my gees. En die Here sê vir my, lees 1 Korintiërs 2 vers 11. En die Bybel sê, wie van die mens weet, wat binne in die mens is? Behalwe die gees, van die mens, wat in hom is. Jou gees, my vriend, teken alles op wat jy doen. Hy vat tot jou rekord van jou gedagtes. Ek sê, Here, dis is verskriklik. Jou gees was daar, en hy die foto's geneem. Die Here sê vir my, lees Spreuke 20 vers 27, hy sê, die gees van die mens is 'n lamp van die Here, en met daai lamp deursoek hy die kamers
van jou hart. Hulle het wat jou geroei het, het jou op diep waters gebring. Die ooste wind het jou verbreek in die hart van die see. Vriende, ek wil vanmôre vir jou sê, dis ernstige tye. Ernstige tye, nou ons het nog nooit in sulke tye geleef nie. Groot manne met groot name, met mega kerke, draai nou teen die evangelie op. Groot manne, wees ek, wil die sonde sin. Wil vanmôre vir jou sê, hy staan by die deur en hy klop. Hoeveel keer het hy by my geklop, dat ek in kerke sit. Pastoor Ernst Verhooyen was een môre hier. Daai man preek, in ons kerk gepreek, dat jy voel jou sitplek word vir jou warm. Jonathan Edwards het in die 17e eeuw gepreek. Ek wil vir jou sê, maar God gee, ek spreek nie hel en high water nie, maar ek wil vanmorgen vir jou sê, het ons meer gepreek oor die werklikheid wat hierna wag, sou daar minder mense verlore gegaan het. Hulle begin speel met God. Die Bybel sê in Psalm 2, hy sê, waarom woel die nasies en bedink die volk in nietige dinge? Hulle het gedraai teen die Here en sy gestalte, maar God lag vir hulle. Vriende, hy staan vanmôre. Hoeveel keer het hy met my gepraat? Hoeveel keer het hy vir my gesê, Willie, gee my jou hart. Maar ek het, laat vreemdes my roei, dat die hart